Mooi, vat jou tyd. Ek het daai ook. Dit is 'n hele mou laag. Hy is so 2 plate laag. Hou net gou vas. Draai van 0 toe. Wind Draai is weer mooi. 0 toe. Nee, draai heeltemal tot hy stop. Ja, oké. Okay, en dan 0. Ja. En dan 26. Hoe reageer op dit? Ja? Oké, zo. Jy kom punt 5 op. Of moet ik met top iets uit? Nee, is te laag. Kom punt 5 op. As ons moet reageer op punt 8. Gaan punt 8 op en kyk ons. Alles mooi geloop. Hè? Ja. Okay. Het jy punt 8 opgegaan. So 7.1. Ja. Okay. Weer left edge. Net bo senter. Zeg eens maar, wat moet je stel? Punt 8. Ah, Ja. nee. Waar op je target 7.1? 7, ja.